Geliefdes, huidiglik in ons land Suid-Afrika, in die wêreld, is daar konflik. Daar is bitterheid. Daar is haat, agterdog. Daar is iets van alles wat so teenstrydig is met die woord van God. En ek wil u vra om saam met my in gebed in te gaan. Ja, saam my, professor Aubrey. Laat ons vir die Vader vra dat daar verandering kom in ons land en in hierdie wêreld. Almagtige God, Hemelse Vader, Here, inspireer tog asseblief die leiers in ons land, in hierdie wêreld, om vrede na te jaag, om vrede te soek in plaas van konflik. Daarom, Vader, kom ek vanoggend en ek vra, U is geneesheer van geneeshere. Genees tog die bitterheid, die agterdog en die haat wat binne hulle is. Dit wat hulle so van binne af opvreet. Dit wat die verskeurendheid bring. Vader, verander asseblief die harte van hulle wat bloed vergiet om fantasie en hulle eie belange, hulle gierigheid na te jaag. Daarom vra ons, Vader, eendragtig nou saam, dat U deur hulle sal werk met die Heilige Gees, om daai harde menseharte te versag, dit te verander in 'n hart van vrede, in 'n hart van samewerking, en dat dit alles sal wees ter ere van U naam. En daarom loof ons en ons prys U, Vader. Amen. Geliefdes, as jy met my in kontak wil kom, 076 479 7517.